Goeiemôre almal. Ek het vanoggend so 'n heerlike vreugde in my hart terwyl ek die aangesig van die Here opsoek. Ek wil met julle 'n getuienis deel wat gister gebeur het wat vir my en ook vir Paulina, die vrou wat vir my werk, so geseën en gestig het. So as julle weet, in Botawil is daar nou al weke hierdie stakings en onluste waar hulle die minister en die mense van die regering hier wil hê om te deel met goed en hulle bly beloof, hulle kom en hulle kom nie. Nou die ANC het mos counselors wat hulle dan nou in die gemeenskappe het wat sekere werk verrig en Paulina se man is een van die counselors en hulle het toe gedreig, hulle gaan die counselors se huise afbreek en brand as die minister nie gister gekom het nie. Paulina het hier aangekom en sy was baie ontsteld gewees. Haar man is by die huis, maar sy moes kom werk. En ek sê toe vir haar, Paulina, daar is nie 'n manier dat jy 'n kind van God deur in die genade van die vyand oorgelaat is nie. En ek vat haar en ons sit en ek begin te bid en ek sê, Here, ons bid dat U engele sal stuur om daai huis en hulle besittings, hulle lewens te beskerm, alles rondom om hulle toe te maak en af te seël met U kosbare bloed. 10:00 toe bel haar man haar. Al die ander counselors se huise se vensters is stikkend gegooi. Die polisie het gekom in 'n kordon om hulle huis getrek en daar het niks met hulle huis gebeur nie. Is ons God nie absoluut awesome nie? Ek kan sien dit het vir Paulina so gestig in haar geloof, maar vir my het dit ook so gestig. En ek wil julle aanmoedig en vir julle sê, die krag van gebed, die krag van ons God, word geaktiveer wanneer ons na hom toe gaan en situasies vir hom gee. En maak nie saak wat die planne van die vyand is nie. Die vyand kan nie deurkom nie, want ons is onder die beskerming van die Here. Is dit nie awesome om hierdie daaglikse goed te sien en te weet dat ons dien 'n God wat saam met ons deur die probleme in hierdie lewe gaan. En as ons tot hom nader, is hy in sy volheid by ons en hy wil hierdie pad met ons stap. So ek wil julle aanmoedig, kom ons gebruik die krag wat God vir ons gegee het, deur die kragwerking van Jesus en Heilige Gees in ons lewe, dat ons op soveel gebiede 'n getuienis kan word en 'n ligbaken kan word van God se krag op aarde. Vanoggend deel ek sommer met iemand wat 'n bietjie met my gesels en oor 'n situasie en sê dat sy weet die situasie in haar lewe is nie heeltemal reg nie, maar sy's net moeg om te probeer en sy voel sy het nie 'n visie nie is wat haar werk betref en sy voel net sy is op 'n plek wat vir haar moeilik is. En die Here begin sy woord op te wek in my. En terwyl ek met haar praat, besef ek dat ek en jy het hierdie woord vanoggend ook baie nodig. Daar's baie keer situasies in ons lewe wat vir 'n paar jaar lyk of goed nie verander nie. Ons kan nie sien hoe gaan dit verander nie. Dan raak ons moeg en dan raak ons moedeloos. En dan stop ons om te bid en sekere goeders te doen. En dan word 'n situasie passief en stagneer en niks gebeur daar nie. En dan is dit asof wat die goed in ons lewe net plekke bly wat vrugteloos is en wat so half 'n dooie kol in ons lewe is. En ek het geluister na iets wat Lance Wallnau gedoen het. Julle kan gaan kyk, dit gaan eintlik oor witchcraft, hoe dit werk. Dis een van sy nuwe podcasts en daar het hy 'n paar goed gesê wat my weer so vasgevang het. Maak nie saak waar jy is nie, of jy in 'n werk is, of jy in 'n ministry is, of jy as jy in 'n seisoen is waar jy nog besig is om opgerig te word, om op 'n plek te staan waar die Here jou gebruik, op 'n platform wat meer goed oor jou leierskap en jou posisie gaan afhandel. Waar God jou geplaas het in die seisoen, sorg jy dat jy in excellence daai persoon en daai werk dien en in hulle visie, hulle waarvoor hulle staan, hulle
hulle hele visie en missie, dat jy inskakel en dit dien asof dit jou eie is, met die beste wat God in jou geplaas het. Want dit is saad wat jy saai, wat jy 'n oes van moet kry, vir wanneer God jou na jou volgende seisoen toe vat. Onthou, ons lewens is in seisoene opgedeel. Wat jy in hierdie seisoen in die grond sit en saai, is wat jy gaan oes in jou seisoen van oes. Maar jy het saad in die grond nodig. So hierdie is nie 'n plek waar daai plekke waar ons moeg word en nie meer wil bid nie en waar ons dit net kan los nie. Dit is daai ding van die Here sal maar voorsien op 'n negatiewe manier. Ek en jy is medewerkers met die krag en met die woord van ons God en ons moet dit verstaan. Maar hoe maak ons by daai plekke waar jy net moeg is? Want dit voel vir jou as wat jy aanhou en daar kom nie 'n deurbraak nie. Een van die kragtigste skrifte wat die Here vir my gegee het. Ek wil eers voor ek dit lees vir julle lees. Die enigste preek wat Jesus op aarde gedoen het, is Matteus 5 die bergpredikasie. En daar het hy 'n paar stellinge gemaak wat 'n riglyn en 'n fondasie in ons lewe is. Nou ek en jy het almal die begeerte om God se wil te doen en om hom te plesier, om sy geregtigheid in ons lewe te kry. Maar baie keer het ons nie die lus of die krag of die vermoë om daar uit te kom nie. Nou een van die skrifte wat die Here vir my gee wat ek baie bid is Matteus 5 en ek lees vir ons uit die passage uit vers 6. How enriched you are when you crave righteousness. Die Afrikaans sê, wanneer jy geregtigheid van God begeer, dan kom die Here en sê, for you will be satisfied. En die Afrikaans sê dan, God sal dit vir jou doen. So daai begeertes om God se wil te doen, om sy plan te ontvou in ons lewe. Ons moet dit bly vir die Here gee, want daar's plekke wat ek en jy nie weet in hoe om daar uit te kom nie. Maar God kan dit vir ons doen, maar ek en jy moet dit vra, ons moet tot hom nader, ons moet ons begeerte daar vir hom gee, want hy is die een wat dit in vervulling gaan bring. En dan kom ons by die plek waar ons net moeg raak om te bid, moeg raak om deur te druk. En hierdie skrif in Filippense 2, vers 13, maar ek wil vers 12, wat ek al so baie met julle gedeel het, by dit lees, want ek en jy moet weet, ons het 'n verantwoordelikheid elke dag. Ek het al baie vir ons gesê, ons is wedergebore. Hierdie kerk van Filippense is wedergebore kinders van die Here. Maar Paulus het hulle kom fokus op hulle elke dag se keuse en verantwoordelikheid, hoe om te gaan met die woord van God, en hoe om saam met die Heilige Gees te werk, om God se plan in hulle lewe te ontvou. Nou vers 12 sê, so then, my dear ones, just as you have always obeyed my instructions with enthusiasm, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation, that is, cultivate it, bring it to full effect, actively pursue spiritual maturity, with awe-inspired fear and trembling, using serious caution and critical self-evaluation to avoid anything that might offend God or discredit the name of Christ. Hierdie is so 'n belangrike gedeelte, want dit is my en jou se praktiese posisie wat ons inneem in ons elke dag se lewe, in hierdie uitstap van God. Maar dan kom hierdie skrif, wat ek so baie bid, veral as ek moeg is en 'n bietjie lam is en 'n bietjie voel ek het nie 'n deurbraak nie, dan staan daar, for it is not your strength, but it is God, who effectively at work in you, both to will and to work, that is strengthening, energizing, and creating in you the longing and the ability to fulfill your purpose for his good pleasure. Is hierdie nie 'n fenominale skrif nie? Hier bid ek altyd en ek sê, Here,
ek het u krag nodig, want ek is lam en ek is moeg hier. Ek bid dat u nou my wil sal kom energize. Ek het energie nodig. Ek het, dink 'n bietjie aan 'n battery, waar iets pap is. Hy het die vermoë om 'n ding te doen. Ek dink altyd aan my sout en my peperpotjies wat se batterye pap is, dan kan jy maar die knoppie druk, daar gebeur niks nie. Maar die sout en peperpotjie is absoluut perfek, hy het net dooie batterye in. En dis hoe ek en jy baie keer is. Alles is daar, maar daar is nie 'n krag nie, daar is nie 'n energie nie. En daai krag en daai energie is Jesus en die Heilige Gees van God. En hier kom hy in hierdie woord in Filippense en hy sê vir ons, bid en gee jou wil vir my, want ek sal jou wil kom energize met my wil. So hy gaan kom en hy gaan ons wil weer aktiveer, hy gaan ons weer die vermoë en die lus gee, om op te staan, om te bid en te doen wat ek en jy moet bid. En wanneer ek dit bid, dan weet en ervaar ek net, die Here kom met 'n nuwe tipe van energie na my toe, en ek is weer lus om op te staan, die passie, die vuur van God begin weer in my te brand, want ons kan die woord van God ken, ons kan dit spreek, ons kan dit, maar daar voel nie of daar enige iets lewe nie, maar die oomblik is sy energie, onthou die Heilige Gees, sê die woord, die letter is dood, maar hy maak lewendig, so hy kom en hy kom energize die woord van God in my, in jou lewe, en dan is ons weer soos iemand wat nuwe batterye gekry het, en skielik is die vuur van God terug, en kan ons weer staan, en weet ons, dat die situasie wat so 'n bietjie gestagneer het, weer opnuut begin in God se patroon, God se tydsklokke, en God se perfekte wil beweeg. Vader, dankie vir u woord, dankie van die krag van u woord. Here Jesus, dankie dat u die woord kom vervul het. Heilige Gees, dankie dat u die een is wat die woord aktiveer en energize in ons lewe. En ek wil vanoggend kom, elke plek waar ons moeg geword het, waar ons lam geword het, waar ons gestagneer het, waar ons voel, nee, wat goed verander net nie, ons wil dit vanoggend alles na u toe bring, en ons wil sê, Here, ons begeer om u wil vir ons lewens uit te voer. Ons begeer om u geregtigheid in elke vlak van ons lewe te hê. En u sê in Matteus 5, wanneer ons hierdie begeerte vir u gee, u self sal dit in vervulling bring. Vader, ons het dit nodig, asseblief. Ons wil die geregtigheid van ons God, gees, siel en liggaam in ons lewe sien en uitstap. Kom help ons asseblief. Heilige Gees, ons gee vanoggend ons wil vir u. Kom een, kom energize ons wil. Laat ons opnuut weer kan opstaan met 'n passie en 'n vuur van ons God, om die ligbakens te wees op aarde, sodat u strome van lewende water uit ons uit kan vloei. Here Jesus, word verheerlik deur u lewende woord in en deur ons. Amen.